Nou ja, daar sit nou alweer eens, nee, fokus op die woord. En ek is Raymond Lombard en my voorreg met jou te gesels. Die boodskap wat ek nou met u graag wil deel, of die onderwerp, as ek het so kan noem of omskryf, ons praat ons nou al die afgelope 10 weke oor vraagteken gebeure in die Bybel, en hierdie nummer 11 van 'n reeks van 12 handel dan oor die vraag wat ons het rondom Saul en die heks van Endor. Ek wil die aandag vestig op 1 Samuel 28, en ek gaan vir u lees vanaf die derde vers. 1 Samuel 28, vanaf vers 3. En Samuel het gesterwe, en hulle het oor hom gerouklaag, die hele Israel, en hom begrawe in Rama, namelijk in sy stad, en Saul het die dode besweerders en die waarsêers uit die land verwyder. Daarop het die Filistyne by mekaar gekom en ingetrek en laar opgeslaan in Soenem, en Saul het die hele Israel versamel, en hulle het laar opgeslaan op Gilboa. Toe Saul die leer van die Filistyne sien, het hy bevrees geword, en sy hart het baie gebewe. En Saul het die Here geraadpleeg, maar die Here het hom nie geantwoord nie, nie deur drome, nie deur die Urim, en nie deur die profete nie. En Saul sê aan sy dienaars, soek julle vir my 'n vrou wat 'n dode besweerster is, dat ek na haar kan gaan en haar raadpleeg. En sy dienaar sê vir hom, daar is 'n vrou, 'n dode besweerster, in Endor. Daarop het Saul hom onkenbaar gemaak en ander klere aangetrek en weggegaan, hy en twee manne saam met hom. En toe hulle in die nag by die vrou aankom, sê hy, voorspel tog vir my deur die gees van 'n afgestorwene, en laat vir my opkom die een wat ek jou sal noem. Maar die vrou sê vir hom, jy weet tog self wat Saul gedoen het, hoe hy die dode besweerders en waarsêers uit die land uitgeroei het, waarom stel jy dan 'n val vir my om my dood te maak? Toe sweer Saul vir haar by die Here en sê, so waar as die Here leef, geen straf sal jou terwille hiervan tref nie. En die vrou vra, wie moet ek vir jou laat opkom? En hy sê, laat Samuel vir my opkom. Maar toe die vrou Samuel sien, skreeu sy hart op, en die vrou het met Saul gespreek en gesê, waarom het u my bedrieg? Want u is Saul self. En die koning antwoord, wees nie bevrees nie, maar wat sien jy? En die vrou sê vir Saul, ek sien 'n bonatuurlike wese uit die aarde opkom. Hy vra haar toe, hoe is sy voorkoms? En sy antwoord, 'n ou man kom op met 'n mantel om. Toe Saul begryp dat dit Samuel is, buig hy met sy aangesig na die aarde toe en val neer. En Samuel sê vir Saul, waarom verontrus jy my deur my te laat opkom? En Saul antwoord, ek is baie benoud, want die Filistyne voer teen my oorlog, en God het van my gewyk, en antwoord my nie langer deur die diens van die profete, en ook nie deur drome nie. Daarom het ek u geroep om my bekend te maak wat ek moet doen. En Samuel sê, maar waarom raadpleeg jy my, terwyl die Here van jou gewyk en jou vyand geword het? Die Here het dan vir homself gedoen soos hy deur my diens gespreek het, en die Here het die koningskap uit jou hand geskeur en dit aan jou naaste, aan Dawid gegee, omdat jy nie na die stem van die Here geluister en die gloed van sy toren teen Amalek nie uitgevoer het nie, daarom het die Here jou vandag hierdie ding aangedoen. En die Here sal Israel ook saam met jou in die hand van die Filistyne gee, en môre sal jy met jou seuns by my wees. Ook die leer van Israel sal die Here in die hand van die Filistyne gee. En Saul het plotseling in sy volle lengte op die grond geval, en baie bevrees geword deur die woorde van Samuel. Buitendien was daar geen krag in hom nie, want hy het die hele dag en die hele nag geen brood geëet nie. Nou, hier is 'n gewigtige saak, die situasie waar koning Saul, wat van die Here afvallig geword het, die heks van Endor gaan raadpleeg het. Wanneer 'n mens hierdie hoofstuk bestudeer, maar jy ook die hele lewe van koning Saul bestudeer, onthou koning Saul was die eerste koning van Israel. Die allesomvattende vraag wat tot 'n mens kom, kan ons so stel. Wie is
koning van my lewe? Ek of God? En die lewensverhaal van Saul openbaar aan ons wie eintlik die koning in sy lewe was. Oor Saul kan 'n mens maar net elke keer opnuut vra, hoe kan 'n mens wat kop en skouers bo sy volksgenote uitgetroon het, so diep sink soos Saul? Hoe kan 'n lewe wat soveel beloof het, so vreeslik ten gronde gaan? Van Saul kan ons verklaar, in die begin het die Heere om uitgesoek vir die eer om Israel sy eerste koning te wees. Aan die einde het God sy vyand geword en moes sy hulp en troos by 'n towerheks gaan soek het. Wat die agtergrond tot hierdie gebeure betref, dit sal goed wees as ons net alles in perspektief neem, die konteks en verband van hierdie hele gebeure. Wat tans besig was om te gebeur is, Samuel is oorlede, die profeet Samuel. Saul het nie 'n vertroueling, 'n profeet om te kontak en mee te gaan praat en 'n gesprek te gaan voer. Hy soek antwoorde by die Here en die Here antwoord hom nie. Want die Filistyne is slaggereed teenoor Israel en hulle wil oorlog voer teen Israel en is gereed met al hulle manskappe, al hulle soldate. En koning Saul is baie benoud, want toe hy die Here soek, toe antwoord die Here hom nie. Nie deur drome, nie deur profete en nie deur die Urim nie. Nou die Urim het gedien vir God se wil. Ons weet dit was veral in nasionale belang, sake van nasionale belang gebruik vir die volk Israel, want dit was deel van die stene wat op die borsplaat was, wat die priester voor die aangesig van die Here sou bring. En Samuel wat intussen dood is, kan nie vir hom enige raad gee nie. En op die koning se bevel neem sy dienaars hom na 'n dode besweerster. So is destyds in die Bybel gepraat van iemand wat ons vandag 'n medium sou noem. Iemand wat met die geeste van afgestorwenes probeer kommunikeer. Iemand wat daarop aanspraak maak dat hulle met die geeste van die dooies kan kommunikeer. Ek wil net die aandag daarop vestig, ek het 'n totale hoofstuk daaraan gewy in my nuwe boek Die Geesteswêreld. In Engels beskikbaar, ook hier by die radiostasie of my kantoor, The Spirit World. Ek gaan nie nou in diepte daaroor praat nie, want in my boek het ek 'n hele hoofstuk daaroor spandeer. Maar alhoewel Saul hulle uit die land verban het, het hy op 'n punt in sy lewe gekom, hierdie dode besweersters wat uit die land verban het, waar dit sy enigste uitweg in sy laaste hoop is. Kan u dit glo? Dat 'n man so ver van God afdwaal, dat hy na 'n towerheks toe gaan om vir hom antwoorde te gee. So is Saul en sy twee vertrouelinge, twee manne, na Endor, die dorpie Endor, om haar daar te ontmoet. En nogal soos die Bybel sê, in die nag, vers 8 van 1 Samuel 28. En dis mos maar soos 'n mens dikwels doen as jy iets doen wat jy weet wat verkeerd is. Jy doen dit in die nag, dan dink jy niemand kan jou sien nie. Maar hier gebeur 'n merkwaardige ding, want van vers 11 tot vers 14 het ons hierdie absolute verbasende gebeurtenis van die vrou sê, wie moet ek laat opkom? En hy sê, laat Samuel vir my opkom. Maar toe die vrou Samuel sien, skreeu sy hart op. En die vrou het met Saul gespreek en gesê, waarom het u my bedrieg, u Saul self? En die koning sê, wees nie bevrees nie, wat sien jy? Sy sê, ek sien 'n bonatuurlike wese uit die aarde opkom. En hy vraag vir haar, hoe sy voorkom? En sy sê, 'n ou man kom op, met 'n mantel om. En toe Saul begryp dat het Samuel is, buig hy met sy aangesig na die aarde toe en val neer. Nou hierdie merkwaardige gebeurtenis wat hier opgeteken is, het natuurlik baie vrae wat dit by 'n mens gaan loslaat. Soos byvoorbeeld, hoe moet 'n mens dit dan nou verstaan? Het Samuel werklik aan die heks en aan Saul verskyn? Mag 'n mens so iets probeer doen? Ten eerste, dit moet ons weet. Die Bybel spreek hom ten sterkste daarteen uit, teen alle en enige forme van waarsêery en die oproep van die geeste van afgestorwenes, dit wil sê die oproep van die dooies. In Exodus 22 vers 18 sê die Here, die towerheks mag jy nie laat lewe nie. Ook in Levitikus hoofstuk 19 vers 31 lees ons,
Begeef jullie niet tot die geesten van die afgestorvenes en die geesten wat waar zijn nie. Soek hulle nie om jullie daardoor te verontreinig nie. Ek is die Heere jullie God. In vers 6 van hoofdstuk 20 van Leviticus. En as een persoon om begewe tot die geesten van afgestorvenes en die geesten wat waar sê, om achter hulle aan te hoereer, sal ek my aangezig teen die persoon rig en hom uitroei onder sy volk uit. Selfs in Deuteronomium 18 het ons hierdie geweldige woord van die Here, waar die Here vanaf vers 9 sê, as jy kom in die land wat die Here jou God jou gee, moet jy nie leer om volgens die gruwels van daar die nasies te doen nie. Daar mag niemand by jou gevind word, wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat deurgaan, wat met waarsêery, golery of met verklaring van voortekens of towery omgaan nie, of wat met besweringe omgaan, of wat een gees van een afgestorvene vra, of een gees wat waar sê, of wat die dooies raadpleeg nie. Want elkeen wat hierdie dinge doen, is vir die Here een gruwel, en om hierdie gruwels ontwil, verdryf die Here jou God hulle voor jou uit. Die Here verafskie hierdie en soortgelyke praktyke. Dit is een gruwel in sy oë. Dit is ons nie geoorloof om so iets te doen nie. In elk geval wil ek sê, dit is ook nie moontlik nie. Want wat gaan gebeur, is daar gaan met, deur middel van hierdie mediums, die dode besweerster, hierdie persoon wat optree, wat hierdie seans opsit, hierdie spiritiste, hulle hou hulle met bedrog besig. Die enigste geeste wat hulle kontak, is demone, dis bose geeste, dienaars van die duivel. En daarom kan u let op die ontsteltenis van hierdie heks van Endor by die geleentheid. Sy het altyd voorheen die wat naar gekom het en wat haar geraadpleeg het met bedrog om die bos gelei. Maar ons lees hier in vers 12 van 1 Samuel 28. Maar toe die vrou Samuel sien, skreeu sy hart op. Nou is sy skielik self met vrees bevange. Want wat hier gebeur het, is 'n ingryping van God die Almachtige. God wil 'n oordeelswoord tot Saul spreek, en hy gaan dit doen deur Samuel. Dit is nie die medium wat Samuel hier opgeroep het nie, dit is God wat hom gestuur het om vir koning Saul 'n boodskap te gee. En ja, dit is ook baie duidelik, dat selfs wanneer u vandag na hierdie mense toe gaan, en u sien wat hulle sê, en soos hierdie programme aan die ander kant, of aan die other side, wat absolute goddelose program is, want het te doen met communicatie met die dode, word daar altyd vertel, dit gaan goed met jou familie, daar is altyd een positieve woord, alles is all right, alles is recht, terwyl my Bybel vir my sê, dat die meeste mense, wat te sterwe kom, is verlore, hulle is in die doodryk, hulle is in die plek van pyn en vlamme, jy sal nooit hoor, dat in die mond van enige van hierdie mense, wat hierdie as mediums optree, as spiritiste optree, wat as dode besweerder of dode besweerster optree, dat dit gesê word, dis altyd, het gaan goed met my, en alles is reg hierdie kant, en ek wag dat jy kom, al hierdie klomp nonsens. Wat hier gebeur is baie, baie duidelik, die Here Jesus in Lukas hoofstuk 16 leer ook vir ons, in die verhaal van Lazarus en die ryk man, dat jy kan nie met die dode aan die ander kant communikeer, en hulle kan nie met mekaar selfs communikeer, want daar is een groot kloof tussenin, en ons weet na die opstanding van Jesus, is die doderyk wat in twee verdeel is, die een gedeelte waar die rechtvaardig is, is waar Abraham en Lazarus en die gereddenis was, is hulle verplaas na die derde hemel. In elk geval, ek verduidelik in my boek, die geesteswereld, baie, baie duidelik, precies waarom dit absoluut onmoontlik is, om met die dode te kan communikeer. Selfs die wat in die doderyk is, kan nie eers met hulle wat in die hemel is, die geredenis, communikeer. Nie eens soos wat het gebeur het, voor die kruisiging van Christus, volgens Lukas hoofstuk 16, en ek gee daar een baie, baie duidelike uitleg uit die Bybel uit rondom dit. Maar wat hier gebeur, die Here stuur een man wat gesterf het, Samuel, om te verskyn aan koning Saul, om vir hom een oordeelswoord te gee. En Samuel verkondig aan Saul sy eie doodsvonnis, sy verwerping deur God. Saul se deelname aan hierdie ongeoorloofde seans, byeenkoms, oproep,
het net sy elende soveel te meer vererger. Saul en die vrou is met vrees bevange. Saul het ook op die grond neergeval. Ongehoorzaamheid lei onvermijdelijk na die dood, want die volgende dag sou Saul en sy seuns op Gilboa sterf. Dit het so gebeur. Maar ek wil die aandag vestig op 1 Kronieke hoofstuk 10 vers 13 en 14. Daar word later gesê, na Saul se dood, word daar deur die woord van die Here gesê, vers 13 van 1 Kronieke 10 en vers 14. En Saul het gesterwe weens ontrou wat hy teen die Here begaan het, weens die woord van die Here wat hy nie gehou het nie, en ook omdat hy die gees van 'n afgestorwene om inligting gevra het, maar die Here nie geraadpleeg het nie. Daarom het hy God hom omgebring en die koningskap laat oorgaan op Dawid, die seun van Isaï. So God het vir Saul tot sterwe laat kom weens die feit dat hy die gees van 'n afgestorwene om inligting gevra het. Dis 'n gruwel voor die aangesig van die Here. En nou kan ons ronduit vra, wat leer ons uit Saul se lewe? Ek het vir u gesê aan die aanvang van my gedagte met u vandag, wie is koning van my lewe, ek of God? En nou wil ek as antwoord wil ek 'n paar dinge bied uit hierdie situasie wat hier uit die Bybel uit vir ons uitgelig is. Sonde maak 'n mens al hoe harder in jou geestelike lewe. Al hoe harder. Eintlik, jy verhard jou hart al hoe meer, as jy nie so gauw as moontlik daarmee breek nie. Dit verhard 'n mens se hart, wanneer jy sonde in jou hart koester. En Saul het so ver van die Here begin wegdwaal, dat sonde sy lewe totaal begin beheer het. En hoe totaal verhard moes Saul nie gewees het, toe hy 'n heks, 'n toverheks, moes gaan raadpleeg het nie. Hy wat eens met God gepraat het, hy wat eens dat die profete van God geluister het, hoe ver moes hy nie van God beweeg het, dat hy 'n heks gaan raadpleeg, dat sy moet die dooies vir hom raadpleeg. Want u sien, Saul het nie geluister na wat die Here hom uitdruklik beveel het nie, en hy het 'n duur prys betaal. En wat ons hier sien is, progressief het eie wil, Saul se wil, die plek van God se wil in sy lewe begin inneem. Saul wou nie 'n koning oor sy lewe hê nie, hy self wou koning wees. En hy wou gehad dat hy moet geëer word deur die volk. En dit was die kernprobleem van sy lewe. Hy wou kop en skouers bo sy volksgenote bly uittroon, tot sy eie eer en selfverheffing, bo die van die God van Israel, die koning van Israel. Saul het in die pad van God, in plaas van in die diens van God, te staan gekom. En 'n nadere beskouing van Saul se lewe plaas ook voor ons die eenvoudige, maar baie belangrike vraag. Wie is koning van my lewe? Ek of God? Want u sien, uit Saul se lewe kan ons die volgende sê. God toon aan ons, hy wil gehoorsaamheid van die hart hê, en nie maar net godsdienstige rituele nie. Uit Saul se lewe leer ons, gehoorsaamheid betrek altyd 'n offer, maar 'n offer is nie altyd gehoorsaamheid nie. Om gehoorsaam aan God te wees, kos my iets. Maar om 'n offer te bring, beteken nie altyd dit is gehoorsaamheid nie. Sou dit ook aan God offers gebring, maar offers wat aan God nie welgevallig was. Hy het van die Amalekiete, die diere, die beste van die kleinvee geneem, terwyl die Here gesê het hy moes hulle met die bandvloek tref, om aan die Here te offer, sodat hy nie van homself uit sy eie 'n offer hoef te en moes te gebring het nie. En uit Saul se lewe kan ons iets duidelik sien. Deur aanhoudend verkeerde keuses te maak, vervreemd ons later van God se plan vir ons lewe. U kan nie
die heeltyd elke dag verkeerde keuses uitoefen. 'N huweliksmaat gaan kies wat God nie vrees nie. Want die Bybel sê, wanneer jy trou, trou met 'n gelowige, 'n Godvreesende. Die woord van die Here sê vir ons presies hoe ons moet lewe. Ons moenie met ongelowiges in dieselfde juk gaan trek nie. Maar deur aanhoudend verkeerde keuses te maak, vervreem jy jouself van Godse plan van jou lewe en jy gaan 'n duur prys betaal. En so kan ek verskillende situasies noem waarby ons daagliks mee te doen kry. En as ons die heeltyd verkeerde keuses gaan maak, soos wat Saul gedoen het, dan gaan ons Godse plan vir ons lewe mis. Dit was Godse plan dat hy moes die koning gewees het. Die Here wou die koningskap bevestig het in Saul se lewe, maar toe hy bly ongehoorsaam wees, toe sê Samuel vir Saul, maar God skeer die koningskap van jou af weg en gee dit aan jou naaste wat beter is as jy. En Saul het op die koop toe die hoogste prys betaal vir sy verkeerde keuse. Ten eerste is hy gewond die volgende dag in die oorlog. Ten tweede het hy in sy eie swaard geval om homself om die lewe te bring en in sy selfmoordpoging het gefaal, sê die Bybel vir ons. Toe kom 'n Amalekiet en 'n Amalekiet maak hom van kant. En die Bybel beskryf dit in 1 Kronieke 10 as dat Saul het gesterwe weens ontrou wat hy teen die Here begaan het. Hy was ontrou, hy was nie getrou aan die Here nie. Weens die woord van die Here wat hy nie uitgevoer het nie. Hy het nie gedoen wat God gesê het. En, dit was die laaste strooi, omdat hy die gees van 'n afgestorwene om inligting gevra het, hy het die dooies probeer raadpleeg. Ek vra vir u, wie is koning van u en van my lewe? Ek of die Here my God? Kom dat ons die Here Jesus kroon as die koning van ons lewe, dat ons ons onderwerp aan sy woord en sy gesag. U het nie nodig om die dooies te raadpleeg. Raadpleeg die lewendes, praat met die lewende God, want die dooies kan jou nie help nie. Mag die Here u seën. Baie dankie en tot ziens. Het jy al van Faith Ekoop gehoor? Faith Ekoop is 'n plaaslike media maatskappy wat saamwerk met pastoor Raymond Lombard en ander kenners van die woord om 'n versameling Christelike artikels, boeke en lesings in verskillende formate beskikbaar te maak aan mense reg oor die wêreld. Besoek gerus die webwerf by www.faithekoop.co.za vir meer inligting.